I was gonna tell you now, just
jy bietjie ouer word, moet jy twee keer dink. Jy moet mooi voorberei, want dag 1 was balans. Dag 2 was bene. So, as ek nou hierdie lemoentjie nou kan inkry, dan sien ek kans vir alles. Maar ek wil vir julle sê, dis nie bene of balans nie. Dis Karel en Hugo en 'n span wat weet hoe om raak te vat. So, kruit. Ons reg vir dag 3. Dag 2 was bietjie taf met al die boulders. Maar ons kyk wat vandag vir ons wag. Kan nie wag vir die warmwater poeliekies. En dan kyk ons maar, ons wil vandag so 20 stap en ek hoop ons kry dit reg. Okay. Môre op dag 3. Dag 2 was toe meer challenging as dag 1. Maar ek is so bly, ek kon my kamer gisteraand met die hele groep deel. Dit was heerlik. Ons sien uit vir dag 3. Toe wil hulle ons moet buite slaap en ons het toe agtergekom, ons is nie ijsbere nie. Dit is al wat ek sê. Ja, my bobene is ook baie seer en dit was lekker om buite te slaap. Ek moet sê, die sterre was beautiful en ons sien uit na dag 3. Kijk, dag 3, toe was nogals moeilik gewees en baie klippe en boulders. Maar ons sien uit na dag 3 wat nou vandag is en dit ding het gaan baie beter wees. En ons het lekker buite geslaap en 'n paar verskietende sterre gesien. Cool. Bene so jelly voel. Ja. Wat skat jy, hoeveel degrees is dit? Dit is in amper kookwater. Almost boiling point. Ja, dit is in, as jy om gekook het en los vir 5 minute, dan dis hoe warm het is. Jy!
was 'n lang dag. Ons het lekker vroeg begin en ons het gestoot en ons het ons staak in gemaak. Dit was 'n baie lang dag, blase en pyne, maar vandag, dag 4, nog 'n lang dag, maar ons is reg. Fresh as a daisy. Ek skop gaan ons. Thank you.
daai ding gaan aanhou onthou. Nee. Johnny, my ma het dit gesê, dit is iemand anders se grappie. Dis weg. Jy is in die klaskamer. Moet ek die review? Lekker buiten geslaap. Was een mijlpaal, ik heb het baie geniet. Hey. Dankie vir almal, dit was baie lekker geweest.